Goeiedag en weer eens baie welkom hier saam met ons en ook aan ons kijkers. Het is goed dat jij weer ingeskakel het op die woord, ons eredienst tyd saam. Nou, ons begin vandaag een nieuwe reeks en ek is verskrikkelijk opgewonden daaroor, want het gaan oor blijdskap. Allemaal wil blij wees, allemaal wil gelukkig wees. En ons gaan bykie kyk, wat leer die Bijbel ons, hoe kan ek en jij gelukkig wees? Voordat ons daarna gaan kyk, kom ons staan op en kom ons maak sy naam saam groot. Sal U prijs, ons stemmig bereid, tot U, o God, ons hoop, U lui gedraag. En ons sal U eer, U wat teruggeer, halleluja. Nou, hierdie nieuwe reeks wat ons begin oor blijdskap, het ek iets begin van, of praat daaroor van, navorsingse bewyse oor blijdskap. Want ons gaan bykie kyk, wat het navorsing die laaste 20, 30 jaar uitgevind oor blijdskap? Kom, ek sê vir jou, die groot trekpleister van blijdskap is iets van, allemaal wil gelukkig wees. Ek dink jy sal my saamstem. Alles wat jy en ek besluit, hoe ons lyk, hoe ons aantrek, met wie ons uitgaan, wat ons kuier, waar ons eet, ons stokperkies, die kinders, alles in ons lewens het ons die besluite geneem op grond van die denke, dit gaan my gelukkig maak. Want elke mens het hierdie innerlijke begeerte, ek wil net gelukkig wees, ek wil net bly wees, dit is die lekkerste moments in jou en my lewe, wanneer ek gelukkig is, wanneer ek bly is, wanneer ek lag. En ek en jy probeer altyd die goeikies uit te figure in die lewe. Wat gaan my meer bly maak? En so het ons planne. Ons het planne van, enig as ek aftree, ek wil die wêreld sien, ek wil geld in die bank hê, ek wil nie meer werk nie, ek wil nie meer verantwoordelikheid hê nie. Hoekom? Want dan gaan ek gelukkig wees. En dis baie sterk ons denke. Alles wat ek en jy doen, doen ons met die drijfveer van, dit gaan my gelukkig maak. En kom ek sê vir jou, Jesus het dit ook geweet, dat is een van die sterkste begeertes van die mens. En in een van sy eerste preke, sy langste preek, die bergpredikasie, praat Jesus en begin Jesus praat oor, wat is geluk? Wat gaan jou gelukkig maak? Wie is gelukkige mense in die lewe? So kom ons gaan leer by die groot leermeester, Jesus, oor geluk. Kom ons gaan lees wat sê hy. Matteus 5 vanaf vers 12. Hy sê, hy het begin om hulle soos volg te onderrig. Gelukkig is die mens wat weet hoe nodig hulle God het, want die koninkryk van die hemele is hulle deel. Gelukkig is die treurendes, want God sal self hulle trane afvee. Gelukkig is die wat sag van hart is, want die nuwe aarde sal hulle erfporsie wees. Gelukkig is die wat honger en dors, na wat voor God reg is, want hy sal hulle hartsverlange bevredig. Gelukkig is die wat met ontferming uitreik na mense in nood, want God sal hom oor hulle ontferm. Gelukkig is die wie se harte volkome op God gerig is, want hulle sal vir God sien. Gelukkig is die vredemakers, want God sal vir hulle sê,
Julle is my kinders. Gelukkig is die wat vervolg word ter wille van wat voor God reg is, want die koninkryk van die hemele is hulle deel. Gelukkig is julle wanneer julle bespot en vervolg word en allerhande leens oor julle versprei word omdat julle my disippels is. Wees bly. Ja, jubel daaroor, want God sal julle ryklik daarvoor beloon. Onthou, so het hulle die profete voor julle ook vervolg. Nou kom ek sê vir jou sommer eerlik, my eerste gevoel, toe ek hierdie woorde lees, was nie iets van, aha, hier is die geheim van geluk nie. Want omtrent alles wat Jesus hier opnoem, maak nie een mens gelukkig nie. Hy sê, gelukkig is jy wanneer jy jou ontferm met nood en armoede. Gelukkig is jy as jy omring is deur mense wat deur hartseer goed gaan. En ek en jy weet, dis nie so lekker nie. Hy sê, gelukkig is jy wanneer jy vervolg word. Wanneer mense jou spot en valslik beskuldig. Hy sê, jubel daar oor, jy gou hoor. Kom ons wees nou eerlik. Ek weet dis liewe Jesus' woorde en ek en jy het baie respect vir liewe Jesus' woorde en ons sit so geestelike wiki op en ons sê, oeh, dis mooi. Kom ons wees eerlik, dit klink nie lekker nie. Dit klink nie vir my mooi nie. Hy sê, gelukkig is jy wanneer jy honger en dors na gerechtigheid. Ek weet nie van jou nie, maar elke keer wanneer ek honger en dors na gerechtigheid, dan sien ek net ongerechtigheid om my. En ek bots met allemaal om my, en allemaal om my dink, ek spreeks, en ek is, ek weet, narrow-minded, en ek moet bykie uitkom en modern raak. Kom, ek geef jou vinnig die opsomming hiervan. Jesus sê, geluk is bykie anders as wat julle dink. Julle dink geluk is, baie geld in die bank. Geluk is om net alles reg te hê in jou lewe. Geluk is, julle dink gelukkig is jy wanneer jou lewe vlot loop en alles loop mooi en daar's nie siekte nie en daar's nie pyn nie en die lewe is net maklik. Jesus sê, nee, dis uiterlike omstandighede. Maar dis nie te sê jy's gelukkig aan die binnekant nie. En Jesus gee baie diep woorde en ons het nie tyd om regtig net met hierdie woorde te worstel nie, maar Jesus leer iets ontsettend dieps vir die mensdom. In hierdie woorde sê hy eintlik vir ons, geluk is nie gekoppel aan wat jy uiterlik het of besit nie, of waar jy bly nie, of waar jy werk nie, of met wie jy 'n verhouding het nie. Geluk het te doen met wie jy innerlik is. Met wie jy 'n verhouding aan die binnekant het. En daarom hierdie woorde was, ek vat nou mooi, dis disippels wat daar om hom sit, hulle word arm groot, hulle is jode, daar is 'n Romeinse regering bo hulle, hulle is slawe, hulle betaal swaar belasting, die Romeine kom in, vat hulle dogters, hulle vrouens, ek bedoel, hierdie arme paar disippels wat hier om hom sit, hulle leef swaar lewens. En nou kom Jesus en hy sê, jy kan gelukkig wees, al is die Romeinse regering in beheer. Jy kan gelukkig wees, al betaal jy verskriklik baie belasting, en droom jy van 'n nuwe land, 'n nuwe regering, wat hy sê, reg en geregtigheid uitleef, en wat doen, wat goed is en mooi is, hy sê, ten spyte van al hy goed, kan jy nog steeds gelukkig wees. Nou soos ek sê, as jy het net so lees, dan dink jy so half, Jesus, jy is nie so mooi, Jy weet nie van hart nie, jy weet nie van my omstandighede nie, jy weet nie hoe gaan dit by my werk, by my huis, by, jy weet, geluk is wanneer alles vir jou uitwerk. Nou kom ek sê vir jou, wat het navorsing ontdek? So 30 jaar terug het navorsing, vooral in Amerika begin, om meer te fokus op positieve dinge. Met ander woorde, vereers het navorsing alles wat sleg is geondersoek. Met ander woorde, hulle het depressie geondersoek. Waar kom depressie vandaan? Wat leid tot depressie? Wat kan jou gezond maak uit depressie uit? En navorsing het baie hard op die negatieve aspekte van die lewe gefokus. So 30 jaar terug het hulle gesê, nee wacht, kom ons begin fokus op die positieve goed. Kom ons ontdek, waar kom blydskap vandaan? Waar kom energie vandaan? Waar kom motivering vandaan? Waar kom lewenslus vandaan? Kom ons bestudeer dit eerder. Baie interessante statistieke. Hoe hulle gewerk het is byvoorbeeld, hulle die breinstowwe gemeet, jou serotonien en anatonien en jou adrenalien vlakke en al die goed. En elke keer wanneer jy, wat ons noem, happy thoughts gedink het, het jou brein sekere stowwe afgeskei. En hulle kan baie duidelik meet,
in die brein, nou is iemand gelukkig, nou is iemand ongelukkig. Dit is niet een raai kwestie nie, dit is duidelijke meetbare vlakke in die brein. Hierdie persoon is so gelukkig en hierdie persoon is so gelukkig. Kom ek sê vir jou, kom ek geef vir jou wat het hulle ontdek, die volgende statistieke. In eerste plek, een mens wordt geboren genetisch met de gemiddelde blijdschap van stoffen wat vrijgesteld wordt in die brein van plus minus 40%. Met andere woorde, als blijdschap een vol bottel is van 100%, word jij geboren met 40% blijdschap in jouw leven. Plus minus. Genetische samenstelling, gaan hy so 2-3% dalk op of 2-3% af. Kom, ek gee jou bewys daarvan. My jongste seentjie, sy naam is De Justy. Nou, De Justy is een van die happy people, oké? Okay? Hy lag van die ochend tot die aand. Hy staan op in die ochend met een lach en hy gaan slaap met een giggle. Dis De Justy. Hy is 2% meer as allemaal van ons mee gebore. Hy is een happy person. My dochterkie, Chloe, die oudsteenkie, sy het weer 2% minder gekry as die rest. Chloe, ek weet nie of het is omdat sy vrou is nie, die moed kan ons maar bespreek. Maar okay, Chloe is nie altyd so happy nie. Sy staan partij keer op, difficult, vrouwmens. Okay, dis al hoe ek het kan sien. Die kleren is nie recht nie, daar is nie die rechte rokkie in die kast nie, die lewe is hard, die dreen buiten, sy voel nie goed nie. En dis geneties. Sy 2% minder as die Justy gekry, maar raai wat, die genetische samenstelling is om en by 40%. Toe doen hulle volgende studie, en hierdie is baie interessant. Hulle geef vir mense ideale, uiterlijke omstandighede. Hulle geef vir mense die lottokaartjie waar die geld wen. Hulle geef vir mense die kar wat hy begeer, die werk wat hy begeer, die huis wat hy begeer. Hulle geef vir die mense die girls wat hulle begeer, en alles wat ons dink ons gaan bly maak. Dan lig die blydskapsmeter met 10% of minder. Dis al. Uiterlijke faktore kan jou nie blijer maak as net 10% nie. En weet jy wat is die ander groot statistiek? Dit hou net tydelik. Met ander woord, hulle praat van een spike. Jou blydskap word gespike vir een rukkie. Vir een oomblik is jy bly en is lekker, ek die geld gewen. En een maand later is die geld weg en die blydskap weg en jy is maar net weer terug na jou genetische samenstelling toe. Ook medikasie. Precies dieselfde. Medikasie of stowwe, alcohol, drugs, dwelms, al die goed, kan jou 10% opvat in blijdskap, maar is tydelik. Dit vat jou weer terug na jou genetische samenstelling toe. Kom, ek geef jullie verduidelike. Navorsing het nou in die jare 2000 uitgevind, wat Jesus 2000 jaar terug al gesê het, dat jou externe faktore van jou leven kan nie jou blijdskap in die binnenkant bepaal nie. Tussen jou eie hande. En hierdie is groot, mense. Hoor mooi wat het Jesus vir ons gesê. Jesus het 2000 jaar terug al geleer, al is jy in die mees haaglikse omstandighede, al vervolg ouwens jou, al slaan hulle jou, al is jy in armoede, al is jy in onrechtvaardige lande en regerings en plekke en tye en werke, dit kan nie jou blijdskap bepaal nie. Jy is gebore met 'n sekere hoeveelheid blijdskap, externe faktore kan het 10% laat varieer, maar ware blijdskap lê op 'n ander plek. En kom ons kyk nou, wat ontdek hulle toe, waar lê ware blijdskap? Ware blijdskap, die goed wat die grootste invloed op blijdskap het, is hierdie drie volgende punte. Jou gesindheid op die lewe, jou denke oor die lewe, en jou geloof in God. En weet jy wat was die groot uitsondering van hierdie toetse? Nie christene het hierdie toetse gedoen nie. En nie christene het ontdek dat christene wat met die verhouding met God leef, se blydskap groei uit die 40% uit. En dit kom hier by 60, 70, 80% en hulle word mense wat dag in en jaar uit, maand in en maand uit, bly mense is. Hulle het iets reg gekry. Dat omstandighede, geld, ekonomie, verhoudings, druk, werkspanning, al die goed, affekteer nie wie hulle is aan die binnenkant nie. Want wie hulle is aan die binnenkant, is groter. En ons moet bykie kyk na ons gesindhede. Gesindheid beteken, wat is jou levensbeskouwing? Hoe kyk jy na die lewe?
Wat verwacht jij van die leven? En hier is groot boodskap, ons kan net oor gesindheid praat, dan, want jouw gesindheid bepaal jouw leven. Als jij een gesindheid hebt van zwaarmoedigheid, negativiteit, die leven is hard, die leven druk, niemand hou van mij niet, allemaal is teen mij. Als jij met zo'n gesindheid leef, raai wat gaan gebeur. Dus hoe jy die leven gaan beleef. Allemaal is uit om jou in te doen. Allemaal kyk net waar ek jou kan seermaak. Niemand is lief voor jou nie. Maar als je met de uitkijk leef, een gesindheid leef van, ek is een kind van God, Hij is lief voor mij, Hij het mij vergeven. Ek is op pad hemel toe, en my sonde is vergeven. En God bring goeie goed in my leven. Als jy met die rechte gesindheid leef, dan beleef jy die goedheid van die Heere in jou leven. Hetzelfde met jou denken. Als jy reg dink oor jouself, oor die lewe, oor God, dan is jy in 'n ander vlak. Jy groei uit die 40% uit en elke dag dink jy reg. En as jy reg dink, dan beleef jy die lewe reg. Ek gaan vir jou een skrif lees, Filippense 4 vers 4. Hy sê: "Wees altyd bly in die Here." Ek herhaal: wees bly. Wees inskikkelijk teenoor alle mense. Die Here is nabij. Moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. En die vrede van God, wat alle verstand te boven gaan, sal oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Verder, broers, alles wat waar is, alles wat edel is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat mooi is, alles wat prysenswaardig is, wat er deeg of lofwaardige saak daar ook al mag wees, daarop moet julle julle gedagtes rig. Ek wil ook so duidelik sê die Bybel vir ons, dink reg oor die lewe. En daarom ons gaan in volgende week gaan ons bietjie net kyk na hoe is my gesindheid, hoe dink ek reg, en die laaste week gaan ons kyk na wat is my geloof in God. En soos Jesus gesê het, blydskap het nie te doen met uiterlike omstandighede nie. Blydskap is in jou eie hande. Hoe gaan jy dink? Hoe lyk jou gesindheid en hoe lyk jou geloof? Kom ons luister na hierdie volgende lied. Gelukkig is die mens wie se hart op U gerig is. Gelukkig is die wat vrede maak, die kinders van God. Gelukkig is die wat vervolg word, gelukkig is die wat bespot word. Gelukkig is jy om te hoor, jy is kind van God. Want ons het nodig dat U ons leer, het lewe regtig is. Ons het nodig om die liefde te bewys. God elke dag meer liefde heeft en my naaste soos myself. Gelukkig is jy om te hoor, jy is kind van God. Kom ek en jy bid saam vir hierdie blydskap in ons lewens. Dit wat Jesus gesê het. Blydskap het nie te doen met uiterlike omstandighede nie. Kom ons bid het saam. Hemelse Vader, dankie dat U blydskap in ons eie hande geplaas het. Dankie dat het nie gaan oor my uiterlike omstandighede nie, maar hoe ek dink, hoe ek na die lewe kyk en hoe my verhouding met U lyk. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen.